Ons gaan saam lees uit Markus 14 en 3 verse ook uit Hebreërs 12. Maar voordat ons dit saam lees, kom ons bid eers saam. Ons buig in aanbidding voor U, Here, en ons weet ons is afhanklik van U leiding, U wysheid en U genade. Dankie, o Heilige Gees, dat U in ons woon en deur ons werk en in ons werk, dat U deur U woord ons ook altyd herinner aan die woorde van ons leidsman en Here Jesus Christus. Here Jesus, ons het U nie net lief omdat ons graag hemel toe wil gaan nie. Ons het U lief omdat U ons eerste lief gehad het. Ons het ons lewe vir U gegee. Ons volg in U voetspore. En daarom bid ons vanoggend ook, vorm ons en maak ons net soos U wil. Ons is die klei. U is die pottebakker. Vorm U my en maak my soos U wil. Amen. Na die lijdenstyd het ons nou so 'n bietjie teruggekom in van die hoofstukke in Markus wat ons oorgeslaan het. En ons lees vanoggend gedeeltes uit Markus 14. Ek lees uit die 2020 vertaling, daarvan af vers 1. Die Pasga en die fees van die ongesuurde brood sou 2 dae later plaasvind. Die leierpriesters en skrifkenners het 'n manier gesoek om Jesus op 'n slinkse manier gevange te neem en dood te maak. Hulle het gesê, nie tydens die fees nie, sodat daar nie oproer onder die volk ontstaan nie. Maar terwyl hy in Betanië in die huis van Simon die Melaatse vir ete aangeleen het, het daar 'n vrou met 'n alabasterfles egte baie duur nardesolie gekom, die alabasterfles gebreek en die nardesolie oor sy kop uitgegiet. Sommige het verontwaardig onder mekaar gesê, waarom het hierdie verkwisting van kosbare reukolie plaasgevind? Hierdie olie kon vir meer as 300 denarius verkoop word en dit kon aan die armes gegee word. En hulle het teen haar uitgevaar. Jesus het egter gesê, die armes het julle nog altyd by julle, en wanneer julle wil, kan julle hulle help, maar vir my het julle nie altyd by julle nie. Wat sy kon, het sy gedoen, sy het vooruit my liggaam gesalf met die oog op my begrafnis. Amen, ek sê vir julle, oral in die hele wêreld waar die evangelie ook al verkondig word, sal daar ter herinnering aan haar vertel word van wat sy gedoen het. Judas Iskariot, een van die 12, het na die leierpriesters gegaan met die doel om hom aan hulle oor te lewer. Hulle was bly toe hulle dit hoor en het beloof om vir hom geld te gee. Daarop het hy na 'n manier gesoek om hom op 'n gepaste geleentheid oor te lewer. Op die eerste dag van die fees van die ongesuurde brood, wanneer hulle gewoonlik die Pasga lam geslag het, het Jesus sy disippels vir hom gesê, waar wil u hê, moet ons gaan voorbereidings tref, sodat u die Pasga kan eet. En ons lees nou nie al daardie verse nie, julle weet, toe stuur hy hulle vooruit om die bovertrek te gaan voorberei, en dan lees ons van vers 16 af, die disippels het vertrek in die stad ingegaan, hulle het dit net so aangetref soos hy vir hulle gesê het, en hulle het die Pasga voorberei. Teen die aand kom Jesus met die 12. Hulle het vir ete aangeleen en terwyl hulle eet, het Jesus gesê, Amen, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai, een wat saam met my eet. Hulle het bedroef geword en hom een vir een gevra, tog seker nie ek nie. Hy het vir hulle gesê, dit is een van die 12, die een wat saam met my sy hand in die skottel insteek. Die seun van die mens gaan wel heen, soos daar oor hom geskryf staan, maar wie daar die man, deur wie die seun van die mens verraai word, dit sou vir hom beter gewees het, as hy nie gebore was nie. En dan kan ons ook die instelling van die nagmaal oorslaan, en ons lees weer vers 27. Dis nou na die nagmaal gebruik is, vers 27, toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal afvallig raak, want daar staan geskryf, ek sal die herder neervel en die skape sal uit mekaar gejaag word.
Maar nadat ek opgewek is, sal ek voor julle uitgaan na Galilea. Petrus sê daarop vir hom, selfs al sal almal struikel, ek sal nie. Jesus antwoord hom, Amen, ek sê vir jou, jy sal vandag, vannag nog, voor die haan 2 maal kraai, my 3 maal verloën. Maar Petrus het uitdruklik gesê, selfs al moet ek saam met u sterf, ek sal u beslis nie verloën nie. Almal het dieselfde gesê. Tot sover uit Markus 14, en dan kan u net luister of u kan, as u wil, blaai na Hebreërs 12, ek gaan die eerste 3 verse daar saam met u lees. Die skrywer van die brief skryf daarom, terwyl ons ook so 'n groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak, van die sonde wat ons so maklik omring, en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gerig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, hy wat terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het, die skande daarvan gering geag het, en sy plek aan die regterkant van die troon van God ingeneem het. Dink inderdaad aan hom, wat so 'n vyandigheid van die kant van sondaars teen hom verduur het, sodat julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Daardie gedeeltes in Markus 14 is vir my baie belangrik en vir ons vanoggend, maar Hebreërs 12 vers 3 is my teksvers, en dit is net omdat dit alles saamvat en 'n boodskap vir ons het vanoggend, waar die skrywer sê, hou hom voor oë, dis nou Jesus Christus, hou hom voor oë, wat so 'n vyandigheid van die kant van sondaars teen hom verduur het, sodat julle nie geestelik moeg raak en uitsak nie. En ek het, toe ek dit lees in Hebreërs, baie teruggedink aan alles wat ons daarin in Markus 14 gelees het. Maar voordat ons nou by Markus 14 weer uitkom, wil ek net gou vir jou vra, selfs die ouer garde onder ons, ons het allemaal helde, nee, of een held ten minste, wie is jou held? Ek gaan nie vir die tieners vra nie, want hulle gaan iemand uit 'n fliek of uit 'n storieboek aanhaal, of een van hierdie superheroes, maar daar is toch regte helde, lewende mense ook. Nou, ek is nie iemand wat daarvan hou of dink mens moet mense vereer nie, want voor God is ons allemaal gelyk. Maar daar is toch mense in ons lewens waarvan ons gehoor het of gelees het, of op skool moes leer, wat ons toch geïnspireer het, wat vir my persoonlik kan ek sê, 'n held was. Nou, ek gaan net paar voorbeelde vinnig noem. Die een wat my dadelijk opgeval het, toe ek hier aan gedink het, was die Duitser met die naam van Oskar Schindler. Julle weet toch van sy story, hy het in die Tweede Wêreldoorlog, het hy, alhoewel hy 'n lid van die regerende party was, het hy nie met hulle beleid saamgestem nie, en daar in Pole was hy verantwoordelik daarvoor dat 1200 Jode se lewens gespaar kon word, terwyl die magdom Jode uitgewis is in daardie oorlog. Nog iemand in ons eie geskiedenis en 'n bietjie verder terug, is ons eie Wolraad Woltemade. Nou, ek in geskiedenis was nie vriende nie, maar daai naam en daardie held het my altyd bygebly. Op die 1 Junie 1773 gestrand die skip die jonge Thomas daar in Tafelbaai en die matrose is allemaal in die moeilikheid en in die see en besig om te verdrink en Wolraad Woltemade spring op sy perd Vonk en hy terug in die see om 2 matrose uit te kry. 7 keer het hy van hulle teruggebring lewendig en die laaste keer toe die matrose besef die skip gaan nou finaal onder, spring 6 van hulle saam op sy perd en allemaal met die perd gaan onder die water. Daar was 191 mense op die boot, 53 se lewens is gered, waarvan Wolraad Woltemade 14 se lewens kon red. In my oë is hy 'n held. Nou, in die Bybel is daar nie so baie helde nie, want mense kom agter hulle het maar voete van klei, nê. Maar daar's een in die Ou Testament wat vir my bo almal uitstaan en dis Josef. Julle kan maar self sy verhaal gaan lees
in Genesis 37 tot 45. Josef was 'n bietjie arrogant, maar hy is 'n man van integriteit. Hy het altyd vir God gekies en hy het iets van Jesus se karakter openbaar. En daarom sê ek Josef is vir my 'n held. Maar eintlik as julle my nou al so 'n bietjie leer ken het en een of twee van my preke gehoor het, dan sal julle weet ek het eintlik net een held. My enigste en grootste held is Jesus Christus. En ek sou jare kon aanhou om julle besig te hou oor hoekom hy my held is. En nou moet ons weet hier in Markus ons lees die evangelies en onthou dat ek vir u gesê het eintlik is die evangelies vir my die biografie van Jesus. Het Markus vir ons baie inligting gegee. Ons sien nie dit altyd raak nie, maar ook hy teken vir ons Jesus as 'n held, 'n wonderlike mens sonder vlek of rimpel wat net goed gedoen het. En die mense staan verbaas. Ek gaan net vinnig vir 'n paar van hierdie getuienisse weer aan herinner. Ons het klaar deur omtrent deur die hele Markus gewerk. In hoofstuk 1 al vers 27 en 28 nog voordat Jesus sy 12 disippels bymekaar gemaak het, staan daar almal was verbaas en het onder mekaar geredeneer. Wat is dit die, sê hulle, 'n nuwe gesaghebbende leering, want hy beveel selfs onrein geeste en hulle gehoorsaam hom. En die nuus oor Jesus het dadelik oral in die hele omgewing van Galilea versprei. In die volgende hoofstuk, hoofstuk 2 vers 12, nadat Jesus daardie verlamde man genees het deur vir hom te sê, seun, jou sonde is vergewe. Dan skryf Markus, die man het opgestaan, sy slaap maar dadelik opgetel en voor almal daar uitgeloop, sodat almal verbaas was en God geprys het en gesê het, so iets het ons nog nooit gesien nie. Hulle praat van my held, Jesus Christus, wat nooit eers sy eie eer gesoek het nie, maar telkens na so 'n fantastiese wonderwerk ook, selfs die mense gevra het, beveel het, om stil te bly daaroor. Nadat Jesus die hewige storm, die eerste groot storm daar in hoofstuk 4 stil gemaak het, hy het gelê en slaap nog op die boot, staan daar in vers 41, die disippels is met diep ontzag vervul en hulle het vir mekaar gesê, wie is hy toch, dat selfs die wind en die see, dat selfs die natuurkragte hom gehoorsaam, is my held. In Markus 5, onthou jy nog, het Jairus, daardie leier het hom laat kom vra, het eintlik hom gesmeek om sy dogtertjie te kom genees, sy lê op sterwe, en dan gebeur daar eers iets met die vrou wat aan 'n bloedsiekte gelei het, en die mense kom sê dan, vir Jairus, los maar die leermeester, die dogtertjie het reeds gesterf. Maar Jesus gaan, hy sê nee, hy gaan, want hy gaan hierdie wonderwerk doen, en hy wek haar uit die dood op. En dan skryf Markus in hoofstuk 5 vers 42, hy het net 'n paar disippels mos en die ouers toegelaat. In vers 42 staan daar, dadelik het die dogtertjie opgestaan en begin loop. Sy was 12 jaar oud, maar die mense daar by hom staan daar, hulle was stom van verbasing. In Markus 7, laaste voorbeeld, vers 37, nadat Jesus nou so 'n bietjie daar in die noorde draai gaan maak het, kom hy terug en nadat hy 'n doofstom man genees het, lees ons weer, die mense was uitermate verwonderd en het gesê, hy het alles goed gedoen, selfs dowes laat hy hoor en stommes laat hy praat. Baie van hierdie is profesieë uit die Ou Testament wat in vervulling gegaan het. My held, sê Hebreërs vir ons, het die kruis verduur. Ons is nou terug hier in die laaste week voor Jesus se dood hier in Markus 14 en ons lees 'n klomp goed het gebeur. Daarom het ek daai hoofstuk moes oorslaan want ons het van Palm Sondag tot by die donderdag aand en Goeie Vrydag in 'n kort rukkie moes beweeg. Maar ons lees hier van 'n vreemde vrou daar in vers 3. Jesus daar staan nou mooi direk vertaal, hulle het aangeleen by 'n ete, dis maar net direk vertaal. Dan kom sy en volgens Markus se vertelling breek sy daardie kruik met die baie duur nardusolie en sy salf Jesus se kop. En hy sê
Sy het my vir my begrafnis gesalf. Jesus weet, dis vroeg in die week, maar hy weet, dis dalk die woensdag aand voor die Pasga, maar hy weet sy begrafnis lê voor die deur. Dan lees ons in die volgende paragraaf, die leierpriesters en die skrifkenners het toe op 'n hoogtepunt van hulle beplanning gekom en 'n manier gesoek om hom op 'n slinkse manier gevange te kan neem om hom dood te maak. Ons weet hulle het al daar vroeg in Markus begin planne beraam saam met die Herodiane, maar hier kom dit nou by 'n hoogtepunt uit en dan Judas Iskariot waarvan ons gelees het, wat toe gegaan het met die doel om Jesus aan hulle oor te lewer staan daar. En dan gaan Jesus rustig aan, hy weet wat vir hom wag, maar hy gaan voort met die Pasga, hy stuur sy disippels om die plek te gaan voorberei. Hy stel die nagmaal in. Johannes vertel vir ons 'n baie mooi verhaal wat hy alleen oorskryf hoe Jesus nog eers sy disippels se voete was vir hulle les leer daaroor liefde. En dan sê hy vir hulle, een van julle, na die nagmaal, sê hy vir hulle, een van julle gaan my verraai. En ons weet hoe hy toe vir Judas uitgewys het. Nadat Judas al weg is, sê Jesus vir Petrus, julle gaan my allemaal vanaand nog verlaat. Petrus, ons ken ons vir Petrus, vurig antwoord hy dadelijk, hy sê, nee Here, daar in vers 29, selfs al sal allemaal struikel, ek sal nie. En Jesus sê vir hom, vannacht nog, voor die haan twee keer gekraai het, gaan jy my drie keer verloon. Maar Petrus het uitdruklik gesê, selfs al moet ek saam met u sterf, ek sal u beslis nie verloon nie. Hoe sê die jong mense, famous last words? Daar by die kamp, daar by die vierkie daar in die binnenhof, toe Petrus vir die derde keer staan daar, toe hy vloek en sê, ek ken hierdie man nie, kraai die haan. En hy en Jesus maak oogkontak. En Petrus bars in trane uit. Maar, moet nie vir Petrus kwaad wees nie, daar staan, Markus sê, allemaal het dieselfde gesê, so allemaal het gesê, nee, ons sal sterf saam met u, maar ons moet Petrus bewonder vir sy passie, nee, ja, Petrus het, die man wat gesê het, ek gaan ook op die see loop, Jesus roep my, laat ek ook op die see loop. Hy gryp na sy swaard daar die aand later, toe hulle Jesus arresteer en hy kap Malchus se oor af, dat Jesus hom moet berisp en sê, nee, sit terug jou swaard. Ons gaan nou nie die ding doen nie. In Markus 8 vers 29 was hy die een wat toe Jesus, so, terwyl hulle stap, vraag Jesus vir hulle, wie sê die mense is ek, en wie sê julle is ek, sê Petrus, U is die Christus. Petrus. Daar het 'n hele klomp slegte goed met Jesus gebeur. Maar die Hebreërs skrywer sê vir ons, Jesus, ons leidsman, ons leier, die volleinder van ons geloof, met ander woorde, die een wat ons geloof vol maak, wat besig is om dit voller en voller te maak, en by die wederkom sal ons volmaak net soos hy wees, sê die woord. Het terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel was, wat ter vreugde, al wat ons kan lees hier soos dat hy gesê het, maar ek gaan opstaan en ek sal julle vooruit gaan en julle in Galilea kry. Daar is vreugde op pad, maar hy het die kruis verduur. Hy het daarvoor nie teruggeduins nie, sê die 83 vertaling. Hy het 'n geweldige vyandigheid van die kant van sondaar teen hom verduur. En hoekom? Hoekom het hy nie opgegee nie? Sodat ons nie geestelik moet moeg raak en uitsak nie. Sodat wanneer ons voel, dit raak nou vir ons ondraaglik, moet ons wat doen? Ons moet hom voor oë hou, sê die Hebreërskrywer. Ons moet hom voor oë hou. Die Hebreërskrywer sê, ons is soos in 'n geestelike wedloop, dit is soos 'n marathon. Ons verhouding met die Here is nie 'n 100 meter sprint nie. Dis 'n ultramarathon, dis 'n lang ene tot die einde toe, en daarom skryf Paulus ook, ons moet end uit volhard, ons
moet hardloop om by die wenstreep te kom. En nou sê die Hebreërskrywer daar so 'n spreekwoordelike paviljoenskare getuies. Daarvan kan julle gaan lees in hoofstuk 11. Hy noem uit die Ou Testament almal wat gelowig volhard het en selfs ook na die Ou Testament in die eerste Christen generasie mense wat geweldige verdrukking ervaar het, maar het almal volhard en hier letterlik staan daar hulle soos 'n wolk getuies rondom ons as gelowiges. Ons moet hulle voorbeeld van volharding volg, sê hy. Ons moet niks met sonde te doen hê nie. Hy sê ons moet dit soos 'n las afgooi. En wat is sonde? Sonde is om 'n liefdelose hart teenoor God en teenoor my naaste te hê. As Jesus die ganse wil en woord van God opsom in een sin, jy moet God volledig lief hê en jou naaste soos jouself, dan is sonde die teenoorgestelde daarvan. Hy sê dis 'n las, dis die ou mens, ons moet daarvan ontslaa raak. Maar belangrikste en wat ons daarmee gaan help is om ons oë gerig te hou op Jesus. Ons leidsman, die volleinder van ons geloof, hy is my held. Ek kyk net vir hom. Van hom skryf Petrus in 1 Petrus 2 vers 23, toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Dink inderdaad aan hom, sê die direkte vertaling. Hou hom voor oë, volg hom getrou in sy voetspore. Amen. Kom ons bid saam. Here, dit is nie hierdie wolk van getuies rondom ons wat ons eintlik so vreeslik inspireer nie, want hulle voel vir ons ver en daar word mooi oor hulle geskryf, maar hulle het 'n baie unieke pad met u geloop. U, Here Jesus, is ons eintlike en enigste held. Help ons om inderdaad altyd net aan u te dink, net aan u, om u voor oë te hou, om in u voetspore te wees. En daarom bid ek, Here, laat nie my koninkryk kom nie, maar u koninkryk. Laat nie my wil geskied nie, maar u wil. Laat my dink en voel en werk nie op my manier nie, maar op u manier. U is my Alfa en Omega, my begin en my einde en alles tussenin. U is my held.